Het is zo lekker om samen met allemaal te zingen en te zien hoe baie van jullie kom nachtmaal gebruik het. En ja, dit was net lieflik. Dit is wonderlik. Baie dankie daarvoor. Ons is met so 'n kort reeks van my bezig uit Hebreërs en ons is by die derde een in Hebreërs 13 vanmôre. So jullie kan na Hebreërs 13 toe blaai. My so aangeraak toe ek deur Hebreërs gelees het om te lees van God se onwankelbare koninkryk. En dis so 'n besondere brief. Tot vandag toe nie seker of dit nou Apollos was of wie wat nou regtig hierdie brief geskryf nie. Maar hy het wel die brief geskryf waarskynlik aan 'n huisgemeente in Rome of in Italië. En dit was 'n klomp mense wat moed verloor het. Die vervolging was te swaar. Hulle het eintlik nie meer kans gesien om aan te gaan nie. En dan skryf hy vir hulle om hulle moed te gee. Hy sê daar in die laaste verse van die brief, sê hy, ek wil julle aanspoor om nie moed op te gee nie. En dan sit so aangrypend dat sy die hele tema, waarmee spoor hy hulle aan? Hy spoor hulle aan met Jesus. Het gaan in die hele Hebreërbrief net oor Jesus. En hy sê, dit is so aangrypend daar in hoofstuk 12 vers 2 en ander plekke wat hy sê, julle moet volhard, maar hy sê daar is vir julle 'n voorbeeld van volharding. Gaan kyk na Jesus. Dan volhard julle soos Jesus. Laat hy julle voorbeeld wees. Dan wys hy na mense. En dit het ons in daai eerste keer na gekyk, en dan wys hy na mense, daar in Hebreërs 11, dit is so aangrypend, en dan sê hy, kyk na mense, maar waarna moet julle kyk? Kyk na hulle geloof. Moet nie kyk van wat het geword in hulle lewe nie. Baie van hulle het nie in hierdie lewe gekry, wat hulle beloof is nie. Want Godse prentjie is nie net menslank nie, dis langer. En Godse beloftes word nie noodwendig waar in een mens se leeftyd nie, dit kan oor baie leeftye waar word. Maar gaan kyk net na hulle geloof. Wat se geloof? Hulle geloof in Jesus. Hulle is geloofshelde, want hulle het vasgehou aan Jesus. En dan sê hy, so aangrypend aan hoofstuk 12, hy sê, hierdie koninkryk, hy sê, hierdie aarde, julle het nie deel, dis nie julle koninkryk nie, hy sê, julle het deel aan 'n koninkryk, en hy noem dit 'n unshakable kingdom. 'N unshakable kingdom. Nou 2 weke terug, die van julle wat, ek het 'n bietjie terugvoer gegee oor ons ervaring in Hamburg met die span, en julle kan gerus daarna gaan luister op die web. Ons gaan nog mense kans gee om later so 'n bietjie hulle eie ervarings te deel. Maar dit het my so aangeraak, hierdie unshakable kingdom, toe ek in 'n skeepskrat gekom het waar gesinnetjie bly. En daai skeepskrat absoluut toegepak was met gelowiges wat vir hierdie mense in hierdie kamp, hierdie vlugtelingkamp kom kuier het. En daar in die hoekie was 'n prentjie en op hierdie prentjie was daar 'n vakansieplek opgeplak en daar was 'n mooi paar skoene opgeplak en daar was 'n motor opgeplak en daar was 'n paar goed opgeplak. En hierdie mense vertel vir my van hulle huis wat hulle verloor het in Sirië, hierdie wonderlike plek met sy courtyard en sy dubbelverdieping en hierdie wonderlike land waar hulle gebly het. Hulle het alles verloor. En dit my so aangeraak, hulle droom. 'n Driewiel vir die seentjie. Hulle het hulle aardse begeertjies daar neergesit. En my woorde aan hierdie vroukie was, you've lost everything. Ek was so diep aangeraak, you've lost everything. En sy het my so aangekyk, toe sê sy, no sir, no, this is some dreams for this life, but we haven't lost everything. We've gained everything. We found Jesus. Toe sê sy, look at this. This is not a crate, this is our home. Look at it, God blesses us today with family. This place is so full of family. It's so full of love today. Papa. Sy sê, this is more than anything we've ever had. En ek sit daar op haar ou bedjie, ons het so ingepak om vir almal plek te maak. En ek dink net, oh, an unshakable kingdom. Is dit nie wonderlik nie? Maar dan het die Hebreërskrywer gekom en hy gebruik hierdie wonderlike voorbeeld van die Jode daar in Sinaï in die woestyn, die aarde geskud het en gerook het en God gepraat het.
En hy het gesê, moenie God veronagsaam soos julle voorvaders gedoen het nie. Moenie wanneer die Here praat nie, luister nie. Hy sê, die aarde gaan weeskit. En die aarde het weeskit met Jesus' komst en het gaan weeskit met Jesus' wederkomst. Daar gaan nog een groot skinning kom, sê hy. En wanneer God praat, moenie hom veronagsaam nie. Stuur jou aan hom. Want dis 'n onwankelbare koninkryk. Dat is niks belangriker as Godse woord nie. Hy sê, wys dit. Wys dit. Hy sê so aangrypend aan hoofstuk 12. Wys dit, dat jy jou aan God stuur. Wys dit met 'n hart van dankbaarheid en opregtheid en eer aan God. Gee eer met jou lewe. Iemand het gesê, you are responsible for responding to God's voice. En dis eintlik wat die Hebreërskrywer vra. Wat maak jy wanneer God met jou praat? Wat maak jy wanneer God met jou praat? Ek het laas keer afgesluit om te vertel van die ene vroukie met wie ek op die lughawe staan wat in ons span was en sy sê, ek sien eintlik nie kans om huis toe te gaan nie. Ek sê, hoekom nie? Sy het eintlik nie 'n goeie woonplek gehad waar sy gebly het nie, het was redelik ongemaklik en alles. Ek sê, daar gaan hom nou baie goed, baie lekkerder by die huis wees. Hy sê, weet jy Gerard, vir 10 dae het my hele lewe daaroor gegaan. Hoe kan ek Jesus aan mense bekendstel? Hoe kan ek Jesus lewe? Sy sê, ek bely dat as ek by die huis kom, dan lewe ek my lewe. En partymal, en ek is lief vir Jesus, maar partymal is hy deel daarvan. Sy sê, maar ek wens my hele lewe kan net bestaan daaruit, om Jesus te lewe. Dit bly my by, want dis eintlik wat die Hebreërskrywer sê. Hy sê, dit is an unshakable kingdom. En hy sê, moenie jou nie steur aan Godse woord nie. Luister na die Here. Ek het 'n droom gehad nou die aand. Ek droom baie, maar ek kan dit nooit onthou nie. So as ek dit onthou, dan weet ek of ek het nou, ek moet nou regtig, dat nou regtig iets met my die vorige dag gebeur of wat, maar ek het hierdie droom onthou. Ek het gedroom, ek is by Logos. Ek kan nie onthou of ek in 'n gebou was, maar ek was by Logos. Maar op 'n oomblik het ons 'n ander naam gehad. Ek wil nie eers met 'n ander naam hê. Maar net wat ek gedroom. Die plek se naam was, die byeenkoms se naam was The Meeting Place. En ek het ervaar dat die Here sê, dis tyd dat hierdie gemeente in deel van sy destiny ingaan. En toe sê ek, Here, wat is ons destiny? Toe sê hy, julle is 'n gemeente van al die generasies. Kinders en ouer mense en ou mense. Hy sê, dis nou tyd dat julle baie meer moeite doen by mekaar om julle kinders in die teenwoordigheid van God in te lei. Ek sê, haai Here, maar is dit nie wat ons doen nie? In my droom. En ek ervaar dat die Here sê, jy weet my kind, so baie mense het 'n getuienis dat as dit van hulle ouers afhang, as hulle so gelukkig moet wees soos wat hulle ouers getroud is, sal hulle nooit wil trou nie. As hulle die Here dien met die entoesiasme waar hulle ouers die Here dien, sal hulle nooit Christene wil wees nie. As hulle die vrede moet hê wat hulle ouers het, saam met die Here, dan wil hulle nooit, stel hulle nie in die Here se vrede belang nie. Ek het ervaar dat die Here vir my sê, julle moet baie meer moeite doen met mekaar. Jy moet baie meer moeite doen om saam die teenwoordigheid van God op te soek. En julle moet julle kinders en julle mense saam in God se teenwoordigheid inlei. Toe word ek wakker en toe ek wakker word, dink ek, haai, dit was 'n interessante droom. En toe bly dit my by wat Stefan Klaasen gesê het. Ek sê, wat was die hoogtepunt van die uitreik? Toe sê Stefan, elke oggend. Hy sê,
as ons, as ek toe ek 16 jaar oud was, soveel ervarings gehad het as wat ons groep en ons kinders hier gehad het. As mense so baie omgegee het vir my, toe ek 16 jaar oud was, soos hierdie mense in hierdie 10 dae vir my kinders omgegee het, dan wonder ek waar sou ek gewees het. Toe dink ek, hi, Here praat met my oor meeting places. Dis nou maar so 'n stukkie extra. Net om te sê, as die Here met jou praat, wat gaan jy daarmee maak? As die Here met jou praat, wat gaan jy daarmee maak? Here sê partymal vir jou goed wat nie vir jou sin maak nie. Maar wat maak jy dan? Lukas vertel, hulle het 'n konferensie daar in Mombasa gehad. Nou hierdie week van 'n klomp sendelinge wat almal by mekaar gekom het en toe kry hy die gedagte van die Here dat mense moet 'n tree gee in die Here se teenwoordigheid en hulle moet Jesus wil hê. Hulle moet sy aanraking wil hê. En toe sê hy vir hulle, as julle die Here se aanraking wil hê, ek gaan nou hier staan. Dis net 'n beeld. Want dan moet julle my kom hak. Hy sê maar dis glad nie in die Keniaanse styl om mekaar te hak nie. Hy sê en hy het gedink, Here, ek het nou gehoor u dit vir my gesê. Hy sê en toe staan hy daar en toe word dit baie ongemaklik. Sê na so ruk, toe staan een van die sendlinge op en ek kom staan by hom en hy gee hom so versigtige drukkie. Hy sê, pa, en toe hy my daai versigtige drukkie gee, toe breek hy. Ek weet nie wat het gebeur nie. Hy sê, en omtrent die helfte van die groep het gekom. Sê, en die Here het hulle geweldig aangeraak. Hy sê, al wat ek gedoen het, ek het maar net hierdie eenvoudige gedagte wat ek gehad het, wat ek gedink het, wat glad nie sal werk nie. Ek maar net uitgespreek omdat ek geglo die Here sê so. Wat maak jy met dit wat die Here vir jou sê? Maar ek wil by vanmôre kom. Hoofstuk 13 van Hebreërs. Dit maak eintlik daarvan 'n brief. Eintlik so regte Nuwe Testamentiese preek behalwe vir hoofstuk 13. Hoofstuk 13 word hy baie prakties en hy praat met mense by naam. En ek wou oor die hele hoofstuk 13 vanmôre met julle praat, maar ek dink nie ek sal dit reg kry om by vers 6 verby te kom nie. Maar kom ons lees net eers. Dit gaan eintlik oor die unshakable essentials. Die Hebreërskrywer sê as Jesus alles is, as Jesus alles is, dan moet julle lewe so lyk. As Jesus alles is, moet julle lewe so lyk. Ek was net Vrydag aand weer so geïrriteerd oor dieselfde ou storieetjie wat mense altyd vertel. Sou met mense geëet en toe sê die een nou, jy weet, die ouens sê ons altyd in besigheid. As 'n ou sê hy's 'n Christen, dan moet jy net baie ver van hom wegbly. Want dan kom daar slegte besigheid. Wat 'n narheid. Wat 'n narheid dat dit so moet wees. Want as Jesus alles is, moet ons daarna lyk. Daar's sekere basics, sê die Hebreërskrywer. Sekere unshakable essentials. My woorde. Wat altyd dieselfde moet bly. Wat altyd vas moet staan. Nou, kom ons lees net. Ek lees net die eerste stukkie vir julle. Ek lees nou in die direkte vertaling. Dis nou baie ou dis nou die nuwe, dit gaan die amptelike nuwe vertaling van die Bybel wees. Dit nou nog net die Nuwe Testament klaar. En uitgegee, maar dis soos die 33 vertaling. Dis ook 'n direkte vertaling, is net in effens makliker Afrikaans. Vers 13 begin, die broederliefde moet bly. Moenie versuim om gasvry te wees nie, want hierdeur het sommige, sonder dat hulle dit weet, engele as gaste ontvang. Dink aan die gevangenes asof julle medegevangenes is, aan hulle wat mishandel word, asof julle dit self aan julle liggaam beleef. Die huwelik moet aan alle opsigte eerbaar gehou word, en die huweliksbed moet onbesoedeld wees, want God sal hoereerders en egbrekers oordeel. Julle leefwyse moet vry wees van geldgierigheid. Wees tevrede met wat julle het, want hy het gesê, ek sal jou beslis nie verlaat en jou ook nie in die steek laat nie, sodat ons met vertroue kan sê, die Here is my helper, ek sal nie bang wees nie, wat sal 'n mens aan my doen? Bly nou eers tot daar. Ja, kom. Ek wil net saam met julle 'n paar goedjies kyk wat die Hebreërskrywer vir hierdie gemeente in verdrukking, hierdie gemeente wat wil moed opgee, sê, what is some basics that must stay with them?
En die eerste ding wat hy vir hulle sê is die broederliefde moet bly. Die broederliefde moet bly. Die message is so mooi, we must be held together by love. Ek dink daai droom wat ek gehad het van die meeting place is iets daarvan. Ek dink iets wat Stefan beleef het, iets wat ons as groep beleef het in die oggende daar in Duitsland. Ons het gedink ons gaan vroeg in die oggend 'n bietjie saam bid en dan gaan ons uitgaan en dan in die aand gaan ons kyk wat gebeur. Maar daar gebeur nie aand in Duitsland nie. Het word 10:30 donker. so ons die mense in die kampe was ook eintlik hier van 4:00 in die middag tot so 11:00 in die aand kon jy vir hulle kuier. So die aande was het, kon ons redelik gebruik, maar in die oggende as ons so by mekaar was, het ons iets ervaar van die broederliefde moet bly. En ek dink dis een ding wat ontsettend belangrik is, een van die basics in Christelike lewens. Ons moet tyd hê vir mekaar. Ons moet tyd hê om mekaar op 'n manier lief te hê dat ons Jesus in mekaar kan sien. Wow. Daai man van vrede in Hamburg, die Azad wat ek julle van vertel het, die Iranier, die gemeente op die ou end omtrent om hom gebou. Hom gevra hoe hy by Jesus uitgekom, toe sê hy, "That American, Mr. Trent, he loved me too much." Ja, maar wat het hy vir jou vertel van die Koran wat anders was? Nee, hy het nie my oor die Koran eintlik gepraat nie. Nou wat van die Nuwe Testament het jou verander? Nou, that man's life, he loved me too much. Die broederliefde. Die broederliefde. Julle, as die broederliefde bly, as die broederliefde bly, sal daar nie plek wees vir mense in hierdie kerk nie. As ons op 'n plek kom dat ons net vir mense omgee en omgee en omgee. Iemand kom laai so bekie by ons huis af en Malawi gehelp. En toe hy nou terugklim, sê ek kom van Malawi af. Hy sê ja, ek sê waar kom jy van Malawi af? En hy sê hy kom van 'n dorp af, Blantyre af. En ek sê ek was ook al my lewe in Blantyre baie jare gelede by 'n kerk. En sonder om twee keer te dink sê hy vir my, "So you know Mr. Ndlovu." Ek sê Stanley Ndlovu. Hy sê of course there's only one Mr. Stanley Ndlovu. Ek sê why? Hy sê that man, he's such an awesome preacher, but he loves Jesus. He loves Jesus, sir. Ek was in 95 daar. Dis nou 2016. Stanley Ndlovu se getuienis staan nog uit. Ek sê vir hom, "So are you also following Jesus?" He said, "Ja, sometimes not." Ek sê, "Why sometimes not?" I say, "You know, sir, it can be so alone to be a follower of Jesus." I said, "You know what? Where we come from, we know nothing." I said, "I left Malawi a long time ago. There's just no one to show me how." Die broederliefde moet bly. Die tweede ding hier staan, wees gasvry. Wees gasvry, want hierdeur het sommige, sonder dat hulle dit weet, engele gehuisves. Ek wonder altyd wat dit presies beteken. Maar weet wat? Daar is so baie eensame mense in hierdie stad, maar weet wat, 'n gasvrye mens sal nooit eensaam wees. As jy net leer om jou deure oop te maak vir mense. En dis een van die basic essentials. Hierdie ernstige Hebreërs skrywer is nogal heavy om deur sy preek te werk. Maar wanneer hy by die prakties kom en sê, die broederliefde moet bly en wees gasvry. Wees gasvry. Wees gasvry, want wie wat, daardeur het hulle engele gehuisves. Hulle is geseën, man. Wat 'n groter seën kan daar wees as wanneer die engele vir jou kom kuier. Jou lewe sal geseënd wees wanneer jy gasvry het. Dis die antwoord op eensaamheid. Dan gaan hy verder en dan sê hy, dink aan die wat mishandel word. Asof jy self mishandel word. Dink aan die gevangenes asof jy self een is. Jy kan nou mooi daaroor gaan dink. Hoe dink jy aan 'n mishandelde asof jy self mishandel is? Wat doen jy wanneer jy 'n mishandelde mens sien? En jy sit jouself in haar plek. Dan gaan doen jy iets vir haar. 'n Mens kan nie dink aan 'n gevangene asof jy self 'n gevangene is, jy gaan doen niks vir daai gevangene nie. Want dis presies wat met jou gebeur wanneer jy as 'n mishandelde mens kyk, asof jy self mishandel is, dan reik jy uit na daai mens, dan gee jy om vir daai mens. So wat hy sê is gee om, gee regtig om asof dit met jou gebeur.
En dan doen jy iets daaraan. En dan maak hy 'n interessante draai. So hy sê, die broederliefde moet bly, wees gasvry en gee om. Maar dan sê hy, ewe skielik, jou huwelik is verskriklik belangrik. Ek hoor dat hy hier sê, jou huwelik wys hoe jy oor Jesus voel. Jou huwelik wys hoe jy oor Jesus voel, want het gaan in die Hebreëbrief net oor Jesus. Ek hoor dat hy hier sê, want hy praat oor seks hierin. Ek hoor dat hy sê, jou sekslewe wys hoe jy oor Jesus voel. Wauw, kan dit regtig so wees? Die message sê dit so mooi. Hy sê, honor marriage and guard the sacred the sacredness of sex, sexual intimacy between husband and wife. Ons mis die woordjie. Ons dink, die huweliksbed moet rein wees. Sekere goed mag jy nie doen nie. Dit gaan hier oor sekere goed mag jy nie doen nie. Nee, het gaan hier oor honor. Honor. Het gaan hier oor dat jy moet jou verhouding met jou lewensmaat moet jy eer. Hoe eer mense verhouding met 'n lewensmaat? Anders is om daai lewensmaat op dieselfde manier te behandel as wat jy jouself sou behandel, regtig om te gee, met intieme liefde om te gee, op 'n Jesus manier om te gee. Honor God the sacredness of sexual intimacy. How do you guard the sacredness of sexual intimacy? Nie deur net die heeltyd mure om te bou nie. Maar deur jou maat te behandel asof hy en sy die spesiaalste, wonderlikste mens op die hele aarde is. Verstaan julle? Honor. Honor. En dan sê hy hier, hy sê God sal jou redes en egbrekers oordeel. Hierdie Engelse vertaling sê, God draws a firm line against casual and illicit sex. God trek 'n lyn, julle. Ons dink in hierdie wêreld, ons kan Christene wees. Maar God trek nie lyne nie, God trek duidelike lyne. En God sê, 'n mens is heilig. En God sê, die huwelik is heilig. En God sê, dit wat in die huwelik gebeur is heilig. En God sê, dit wat in die huwelik hoort en daar buite gebeur is onheilig. En God sê, I'm against that. En jy kan nie die Here dien. En maar net aanvoeter, meneer, mevrou, asof alles aanvaarbaar is nie. Alles is nie aanvaarbaar nie. Jy kan nie maar net dit maak en dan sê, ag, ek is swak en ek is jammer nie. Die Here trek 'n lyn. Hy sê, hou die huwelik heilig. Vir God is 'n huwelik belangrik. Vir God is 'n gesin belangrik. Hoe baie maal, meneer, die broederliefde, jy sal nog omgee vir die broers. Jy sal gasvry wees. Jy sal gaan omgee vir mense wat swaar kry. Maar kom jy in jou huis in, dan is jy 'n buffel. Jy is 'n engel daar buite, maar 'n buffel daar binne. Ek hoor dat die Hebreërskrywer sê, gaan wees 'n engel daar buite en wees 'n engel daar binne. Sjoe, maar hoe kry mens dit reg? Dis dan baie gevra. Ek meen, dis basic essentials van die Christelike lewe. Maar kyk net wat sê hy nou verder. Is nou vreeslik belangrik hierdie volgende stukkie. Ek lees eintlik dat hy sê, die volgende vers sê, hoe gaan jy hierdie eerste goed reg kry? Hy sê, julle leefwyse moet vry wees van geldgierigheid. Wees tevrede met wat julle het, want hy het gesê, ek sal jou beslis nie verlaat nie, en ook nie in die steek laat nie, sodat ons met vertroue kan sê, die Here is my helper, en ek sal nie bang wees nie. Hoe kan ek hierdie fokus reg hou? Hoe kan ek tyd hê vir my geloofsfamilie? Hoe kan ek tyd hê vir gasvryheid? Hoe kan ek tyd hê vir gebroke mense? Hoe kan ek tyd hê vir my huwelik en vir my kinders? Wel, ek lees in hierdie vers, jy sal 'n reuse offer moet bring, meneer, mevrou. Get out of the rat race. Stop playing the money game. Dis wat hy sê. Hy sê, wees tevrede met wat jy het. Wees vry van geldgierigheid. Engelse vertaling sê, be relaxed at what you have. Don't be obsessed with getting more material things.
Kijk, wanneer jij obsessief raak oor die lewe en oor wat jy het en wat jy nie het nie en wat jy moet kry en wat jy nie kry nie, dan sal ons nou nie tyd vir broederliefde nie. Hoeveel mense sê, ach, ek het glad nie meer tyd in hierdie besige rat race vir 'n selgroep nie. Hoe sal ek nou tyd hê vir 'n selgroep? Verstaan julle nie hoe hard werk ons nie? Verstaan julle nie dat ou 6 uur in die oggend op hierdie pad moet wees om 8 uur by die werk te wees? Verstaan julle nie dat hoe besig die pad al van 4 uur in die middag in die Kaap is en hoe maklike mense eers na 6 by die huis kom? Hoe op die aarde moet ek dit alles reg kry? Hoe op die aarde moet ek dit alles reg kry? Jou prioriteit moet reg wees. Wees vry van geldgierigheid. Wees tevrede met wat jy het. Don't be obsessed with getting more material things. Hoe kan die mense doen? Hoe kan die mense doen? Hoe kan die mense doen? Hoor ek hulle vraag vir hom en dan sê hy, weet jy, hoekom kan jy dit doen? Weet jy, hoekom kan jy een bykie die redlijst dat gaan? Weet jy, hoekom kan jy ophou om die money game te speel? Want God se karakter is om jou te help. God se karakter is om vir jou te sorg. God se karakter is dat jy nie honger sal wees in die aand. Dis God se karakter. As jy die Here dien, soek allereers die koninkryk. As jy die Here dien, as jy hom hierdie prioriteit in jou lewe gee, as broederliefde vir jou belangrik is, as jy gasvry raak, as jy omgee vir mense, as jou huwelik vir jou spesiaal is, dink jy God sê jou drop. Die Hebreërs skrywer sê, nee man, wees tevrede met wat jy het, want God sal vir jou sorg. Ek sal jou beslis nie verlaat en ook nie in die steek laat nie. Hy sê, God het dit gesê. Weet julle dat die Hebreërs skrywer haal aan in die Ou Testament, op 3 plekke, terwyl hy dit sê. Want in Genesis 28 vers 15 sê God vir Jakob, ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Selfe woorde. Hy sê dit vir Jakob. In Deuteronomium 31 vers 6 en 8 sê Moses vir die volk, voor hy sterf, God het my nie begewe en my nie verlaat nie. God sal julle ook nie begewe en julle nie verlaat nie. God sal Josua ook nie begewe en hom nie verlaat nie. Staan daar. Dan staan daar in Josua 1 vers 5, waar Josua dat nou nie meer glo nie. Dan kom praat God self met hom, dan sê God vir hom, Josua, ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Nou kom die Hebreërs skrywer en hy sê, hulle het in God geglo. Dieselfde God sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. So moenie so worry oor waarvan julle môre gaan lewe nie. Vertrou die Here, dien hom. Dit is nie beautiful nie. Dit is nie lekker nie. Beteken nie ons moet niks doen nie. Beteken ons moet nie hard werk nie. Beteken net die unshakable essentials moet daar wees. Broederliefde. Ek wil jou uitdaag in hierdie kwartaal. Create meeting places. Kom by kinders van die Here uit en hang saam met hulle. Dit kan jou gewone pelle wees. Begin net tydens julle kuier 'n bietjie saam bid hok. Wees gasvry. Nooi 'n bietjie mense wat 'n behoefte het. Hoewel Hybels het gesê as jy alleen is en jy weet nie wie om te nooi nie, gaan in 'n plek in en dan kyk jy wie staan alleen en dan then you walk across the room. Dan vind jy hom. Dan gaan nooi hom. Maak ruimte. Gaan kyk bietjie na die nood in hierdie stad. Dieselfde ou wat die bekkie gebou het, die vroukie wat sê, hulle help ook om bekkies te bou van kinders in lewensnood. Sy sê, hulle het so week terug, het hulle bekkies gaan aflever wat hulle gebou het, gemolesteerde kinders. Sy sê, hulle toe hulle by die huis kom, was het net so aangrypend hierdie Malawiers, om hulle intense omgee te sien, die ontsettende vreugde om te weet, ons het hierdie bekkie gebou om hierdie kindjie se lewe te verander. Verbeel jou, jy is daai kind, sê die Hebreërs skrywer. Verbeel jou, jy is daai gemolesteerde vrou. Verbeel jou, jy is daai arm gesin onder die brug. As jy weer by daai ou verbyry wat by die stopstraat staan, verbeel jou, as jy wat daar staan. My kind een paar jaar terug swaar gekry het, dat ek besef, as die Here dit nie omdraai nie, kan hy dalk daar staan. En ek het heeltemal anders begin kyk na mense wat daar staan. Maar die Hebreërs skrywer sê, moenie net kyk nie. Leef dit.
leef dit. Ek sluit af. So aangrypend die volgende gedeelte gaan eintlik daaroor hoe jy na leiers moet vir jou leiers moet omgee en hoe jy Jesus moet prakties volg. Dit is aangrypend. Ons sal nog later daaroor ook preek. Dit gaan eintlik dan meer as jy daar hoofstuk 7 by vers 17 kom, dan sê hy eintlik how to contribute to the joy of leaders leadership. Dis 'n ander preek. Hoe wonderlik dat ek kan contribute dat ander mense hulle werk met vreugde kan doen. En dan sê hy, hy sê in vers 13, hy sê, kom ons sit nou nie meer hier binnen in die laar nie, kom ons gaan daar na buiten, daar waar Jesus is, daar waar hy smaad verdier het. Om Jesus te begin volg, sê jy smaad ook verdier. Sê net lekker nie, sê net makkelijk nie, jy sal een prijs betaal. Daar by die werk ook, jy sal een prijs betaal. Maar hy sê in vers 16, leef dit uit. Dit wat jy nou hier by die Hebreërskrywer gesê het, gaan leef dit uit, die Engels is so mooi, because God takes particular pleasure in acts of worship. A different kind of sacrifice, sê die message, that takes place in the workplace and on the streets. God takes particular pleasure in acts of worship that happens in the workplace and on the streets. So ek wil sê, let's go from here. Let's show Jesus to the world. Amen. Amen. Dankie, Here. Dankie vir hierdie wonderlike brief wat die Hebreërskrywer geskryf het vir mense in nood. Here, ek het dit deurgelees en ek het lanklaas so baie hoop ervaar. Want hierdie hele brief het net oor U gegaan, Jesus. Dankie dat U so wonderlik is. Dankie dat U karakter nie is om ons ongelukkig te maak en om ons swaar te laat kry nie. Dankie dat dit in U karakter is om ons nooit te begewe en ons nooit te verlaat nie. Dankie Here, dat U ons versorger is. Nie 'n besigheid nie, nie 'n werk nie, nie 'n kerk nie. U is. Ons loof en prys U naam. Gee ons genade, Here, dat ons broederliefde sal betoon. Maak ons huise oop plekke, Here, gasvry. Gee dat ons omgee vir mense asof ons self beleef wat hulle deurgaan. Wees met ons in ons huwelike, Here. Selfs daar waar ons in ons intieme binnekamer is, dat ons mekaar op so'n manier sal respekteer, dat ontrou nie eers in ons verste gedagtes sal wees nie. En liewe Here, leer ons om tevrede te wees met wat ons het, want U gee ons meer as genoeg. Here, dis soos die vroukie in die krat, wat gesê het, ons het nie alles verloor nie, ons het Jesus gevind. U is meer as genoeg, Here. Dankie daarvoor.